Vra jy die regte vrae? Soms vra ons vrae wat die Bybel nie letterlik vir my en vir jou kan antwoord nie. Dink maar net aan moderne issues soos kloning, aborsies, die vernietiging van die ozonlaag, inentings, hoe om die internet reg te gebruik. Nie een van hierdie goed kom net so in die Bybel voor nie en tog gee die Bybel vir ons tydlose beginsels wat ons ook met hierdie moeilike issues kan help. Onthou altyd, jy het nie alleen reg tot die regte verstaan van die Bybel nie. Al wil ek en jy so dink, is ons nie die eerste lesers wat hierdie boek lees nie. Ons is waarskynlik ook nie die laaste mense wat die Bybel gaan lees nie. Ons lees die Bybel oor die skouers van miljoene mense voor ons. Daarom kan ons gerus maar gaan kyk na wat hierdie mense oor die Bybel gesê het, hoe hulle teksgedeeltes geïnterpreteer het, wat kerke deur die eeue in die geskiedenis oor belydenisse en leerstukke vir ons probeer leer. Wat het mense deur die kerkgeskiedenis gedink en gesê oor teksgedeeltes in hierdie spesifieke tye waarin hulle geleef het? Dit is verskriklik arrogant vir my en jou om te dink dat ons alleen patentreg het op dit wat die Bybel sê.